Baie welkom bij nog een aflevering, dit is die derde programma. En ons gaan vandaag bykie gesels met Roelf Kruik. Roelf, baie welkom. Hy is by www.tabernakel.co.za. Hulle het die tabernakel in Pretoria gebou, hier uit Lynnwood weg uit. Maak gerus 'n bespreking en gaan kyk vir die kinders. Dis iets om te sien. En ons gaan hierdie feeste doen tot in ewigheid. Ons gaan vandag bykie gesels oor die derde fees. Ja. Roelf, praat gauw met ons oor al die feeste. Waarvoor is die sewe feeste en watter drie is nog nie in vervulling nie? Amanda, dankie vir die voorreg. Ons het die sewe feeste pas perfect op die menorah. Die eerste drie feeste is die feestseisoen van Pesach, en die eerste een self, die eerste feest is Pesach, dan die tweede een is ongesierde brode, die derde een is die eerste gerf. Dan wat is hy in Engels? Eerste gerf is first fruits, mm-hmm. First fruits. Dan kry ons die tweede feestseisoen, wat die feest van Shavuot of Pinkster is. Dan kry ons die derde feestseisoen, wat die eerste feest is, die feest van trompete. Dis Rosh Hashanah, en soos die jode dit noem. Dis Jesus Rosh Hashanah. Maar die feest het nog nie gebeur nie. Hy het nog nie gebeur nie. Dit is wanneer hulle sê, wanneer die wederkomst van Jesus is. Dis wanneer die wederkomst van Jesus gaan plaas, van die seisoen, waarin die wederkomst van Jesus gaan plaas. Dan kry ons die dag van versoening, en dan kry ons die feest van Sukkot. Nou wat gaan hier gebeur? Wat gaan daar gebeur? By die tweede een is die oordeelsdag, ja. dis die oordeelsdag, en die laaste een is die ingathering, wat gaan plaasvind. Wat is die ingathering? Die ingathering is wanneer ons saam as bruid, saam met Yeshua gaan wees, en saam met hom in rus gaan wandel. Oh, wonderlijk. Ja, okay. So ons gaan dit bespreek. Amazing afwachting wat ons het, saam met Vader. Ons doen vandag feest 3, en... Dan gaan nog even my vraag, maar hierdie goed is Joods en hierdie goed is Oud Testament. Wil ek al vir jou sê, ek het nies vir jou. Ons gaan hierdie feeste doen tot in aller ewigheid, dis wat die woord sê. En die Here sê, julle feeste maak my naar. Maar my feeste is hierdie feeste, is Godse feeste. Dis sy feeste, ja. Dis sy feeste. So minst as wat dit die Joodse feest is, so min as dit die boerefeest. Dit is sy feeste. Absoluut. En hy het die afsprake wat hy met ons elkeen het. En sê my in die woord waar hy sê, want my tye, my afsprake met jou, wat is hy skrif? In Genesis 1 vers 14 sê Vader, dat hy het die maan en die son gemaak, en dan het hy hierdie afsprake wat hy gemaak het, die Hebrew woord modim, wat hy, dis soos een kalender invite, wat hy vir sy kinders uitstuur, op sy kalender, op sy afsprake. En wie wil nou afspraak met Vader mis, as hy vir ons afspraak het. Hoekom het die kerk en hoe het vir ons hierdie goed geleer nie? Hosea 4 vers 6 sê, weens gebrek van kennis, gaan ons ten gronde. En ek sal nie sê so erg die kerk nie, ek dink die vijand is net uit om ons so toe te wyl, dat ons nie die waarhede kan raak sien in Vaderse woord. Wel, ek wil niks mis nie, vertel ons asseblief alles. Ok, so die derde feest van Abba Vader volgens Leviticus 23 is die feest van die eerstlingsgerf, of die waai van die eerste gerf. Hierdie derde feest van Abba Vader is net een dag lang. Dis hierdie feest van die eerstelingsgerf, waar die eersteling van die oes en die eersteling brood voor Abba Vader gebring word vir aanvaarding. Die rede is sodat die hele oes aanvaardige geseën kan wees. Niemand mag van die oes geëet het voordat dit deur Abba Vader aanvaar is nie. En Abba Vader se woord sê, dis 'n ewige instelling. Net so, Yeshua het opgestaan uit die dode, die klip voor die graf is weggerol, en Yeshua het op die eerste dag van die week, tydens die feest van ongesierde brode, aan Abba Vader hom gaan toon. Abba Vader het Yeshua aanvaar as die eerste oes, as die eerste aar wat gepluk is van hierdie groot oes wat volg. En daarom is ek en jy ook vir Vader aanvaarbaar. Almal wat ja sê vir Yeshua, sy verlosser, en hom volg in verbond, is deel van hierdie oes. Hierdie rypare waarvan Yeshua die eerste een is wat getoets is, en hy die hele oes van Abba Vader aanvaarbaar gemaak. Hoe amazing is ons verlosser nie. Nou wat doen ons op die feest? Wat vier julle op die feest? Op die feest is dit die opstanding, dis van Yeshua opgestaan het, so ons is dankbaar vir dit wat Yeshua gedoen het, vir dat hy die dode uit opgestaan het van ons, en dat Vader hom aanvaar het as die eerste gerf. So dat is die vrolijkheid en die opgewondenheid van dit wat ons verlosser vir ons gedoen het. Wonderlik. Dan precies 50 dae later, en dit is wat
Pinkster beteken is 50, krijg ons die feest van Shavuot. Nou ja, wacht, voor die weg met die feest van Shavuot. Tot en met volgende week. Ons gaan dit volgende week doen. Lekker blij. Tot ziens.